Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed met jou. Prediker 9 vers 10. Doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Maak nie saak hoe klein daai werkie is wat jy moet doen. Maak nie saak hoe onbenullig die taak vir jou lyk nie. Doen daardie taak wat jy moet doen vir die Here met toewyding. Skottelgoed was. Doen dit met toewyding. Kos kook. Doen dit met toewyding. Kar was, gras sny. Jou werk by jou werkverskaffer. Selfs as jy 'n skoonmaker, maak jy toilette skoon, vee vloere. Doen dit met toewyding en oorgawe. Want hoe onbenullig jy dalk dink jou werk is, dit is nie onbenullig vir die Here Jesus nie. Doen dit met oorgawe en toewyding vir hom. Hy het jou die kennis, die wysheid en die verstand gegee om dit te doen. En dit by jou daaglikse taak is dalk nie jou droomwerk nie. Is dalk nie wat jy regtig wil doen nie. Maar terwyl jy daar is, in daardie omstandigheid, doen dit met toewyding. Selfs al het jy nie werk nie, sê Prediker vir jou, doen met toewyding dit wat jou hand elke dag vind om te doen. As jy bid, as jy Bybel lees, doen dit met toewyding aan Jesus Christus. Ongeag. My vriend, mag jy 'n fantastiese dag hê. Ons gesels môre weer. Bye bye.